Right, hier staan ons weer nog steeds by Nampo en ons gesels gou 'n bietjie met die Nexus manne. Ek gesels met Hicks Venter. Nou hierdie manne is van Belden na Kettings na Hengske Tracks toe. Kom ons luister gou 'n bietjie wat kan Hicks vir ons vertel van Nexus? As hy Hicks, hoe gaan dit? Baie lekker, dankie, Hicks. Ag, dankie. Dankie. Sê my gou, wat is julle stalletjie nommer, Hicks? Stalletjie E22C. E22C. Right. Hicks, ek sien nou hierdie massiewe tracks wat hier staan, hè. Nou ek wou hulle probeer optel, maar ek is nou nie die ou nie. Vertel my gou 'n bietjie. Ja, hierdie is 'n conversion kit wat ontwikkel deur op Keystone en dit is primêr vir die ouens wat nou so 'n bietjie in die modder sukkel. So dit is die ideale tyd om nou na ons toe uit te reik om een van hierdie ouetjies in die hande te kan kry om daai probleem te kan oplos. So ja, die conversion kit, hy werk op Keys en op ons weer. Enige een as daar aan die strook is. Hoorie Hicks, het jy my nou gesê julle het kettings en belde. Kom ons gaan na die belde toe. Maar as ons net wel dit stap vertel, dit is 'n die maak van die belt is Movendus belt. En die groot verskil van hierdie belde is dat dit word gemaak met Kevlar boorde wat binne in die belde is wat hom so 'n bietjie sterker maak. So volgens die belt kan 'n bietjie meer hitte en 'n bietjie in 'n kouer toestand ook werk wat baie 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 goeie kwaliteit belt is. Baie goed is. Okay, so hy hou dan definitief 'n bietjie langer. Seker 'n bietjie. Okay, interessant. Hoorie Hicks, nou ek meen ek ken 'n ketting, 'n ketting lyk vir my soos 'n ketting. Nou wat maak jou kettings bietjie anders dan? Want die ding met ons kettings anders. As jy daar gaan kyk na ons kettings, ons doen Kettingwolf se kettings. Nou Kettingwolf is 'n Duitse kettingfabrikaat wat in Duitsland gefabriseer word. So die primêre fokus van ons met die kettings is dat dit gaan oor kwaliteit. Dit is regtig 'n baie baie hoë kwaliteit. Is dit? Hoorie, ek nou vat my gou-gou so vinnig deur die res van jou stalletjie. Laat ons gou 'n bietjie sien wat het julle ouens nog hier. Ons doen ook Adler. Adler is ook 'n Duitse maatskappy. Weer 'n keer gaan dit vir ons hier oor kwaliteit waarop gefokus word. En Mader is daar baie wye reeks. Daar's meer as 38 000 line items binne in die Mader mandjie wat ons kan bied vir die mense. Ja, so dit is dis 'n lekker wye een en dan kan jy sien hier so 'n paar van die Kettingwolf se agri-kettings. En dan is daar nou sommer net 'n paar groot belde wat daar so hang van die stroperbelde wat ons onder andere ook bied. Okay, Hicks, hoorie, baie dankie vir die chat. Dankie aan. Right, dit is nou Hicks hier van Nexus. Nou meneer, as julle ouens wel al so nat is dat julle moet begin tracks opsit daar in julle lande en op julle trekkers. Hierdie ouens sien hierdie tracks en julle die kettings en die belde ook wat julle nodig het. Kom kuier vir hierdie mannetjie, sit sommer hulle naam Nexus op die Nampo app in, dan sal hy jou navigator vir jou uitgooi, dan kom jy sommer reguit na hulle stalletjie toe. Ek is daar van Farm Spice. Goeiedag.